wat doen jy om te ontspan as jy wegbreek van die ligte en die kameras en die verhoog? Wat doen jy? Interessant genoeg sal ek myself nog steeds verdiep in dinge wat verband hou met die vermaaklikheidswêreld. Ek kyk ongelooflik baie films en televisie. Ek's 'n groot strookiesboek aanhanger. Ek versamel comic books en ook daar wat geseel is en so vergaan werk is graphic novels en daardie ding. Dit is vir my seker my lekkerste ding is om tussen die comics te lees. My volgende vraag is nou, vertel my iets van jou wat niemand weet nie. Dit is nou seker maar die komedie strip. Ja. Het jy enige spesiale talente? Kroegtricks? Ek kan juggle. Ek kan nogal redelik, maar jy weet nie net so lomp nie. Ek kan 'n paar tricks doen en al sulke goeders. Maar ander geheim wat niemand van my weet nie, is ek kan nie met my voete moet oop wees as ek slaap. Regtig? Ja, selfs in die winter. Kan jy glad nie. Jy gaan frostbite kry.